Goeiedag. So in die stilte van die natuur, ver weg van die gejaag en die geraas van die alledaagse lewe, voel dit altyd vir my of dit makliker is om stil te wees voor die Here. Ek wil jou vandag uitnooi om net 'n oomblik te vat en saam met my stil te word. Soos wat ons gaan nadink oor die woorde van die diep tog eenvoudige lied 519, wees stil en weet. En daar waar jy dalk nou beweeg, waar jy besig is om te bestuur of koffie te maak, wil ek jou uitnooi, as jy kan, om net vir 'n oomblik jou oë toe te maak, om stil te word, om jou hart vir die Here oop te maak, soos wat ons oor hierdie woorde gaan nadink. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. So dikwels in ons lewens voel dit vir ons asof daar storms of winde of waters woed hier in ons binneste, of ons onsself bevind in omstandighede waar ons al ewig teen die storm stoei. Maar hierdie eenvoudige woorde herinner ons aan dat dieselfde God wat kan spreek en die letterlike fisiese winde en storms bedaar, is dieselfde God wat ook spreek in die binnestes en die storms binne my en jou ook kan laat bedaar. Psalm 46 vers 11 bevestig dit, waar dit sê, bedaar en weet dat ek God is. Ek is verhewe bo die nasies, verhewe bo die hele aarde. Mag ek en jy weer opnuut onthou, dat dieselfde God wat die storms van hierdie wêreld kan bedaar, is ook die God wat spreek in my en jou lewens. Mag jy vind dat hy jou vreugde en jou vrede is. Raak stil, dan sal jy ook meer bewus word van God se teenwoordigheid in jou lewe. Raak stil, en jy sal meer bewus word van God se stem wat spreek in jou lewe. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Ek sal. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en wind en golwe bedaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek. Wees stil en weet, ek is die Heer. Wees stil en weet. Wees stil. Wees. Tot 'n volgende keer.